'n Elektrochemiese sel word gebruik om 'n ysterlepel met nikkel te elektroplateer. Watter halfreaksie vind by die positiewe elektrode van hierdie sel plaas? Die korrekte antwoord is D. Die positiewe elektrode is natuurlik die anode, want paniek sê vir ons positief is die anode. En wat gebeur by die anode? Anox, anode oksidasie. Nikkelmetaal word met ander woorde geoksideer tot nikkelkatione by die positiewe elektrode. En dit is opsie D. En wat gebeur dan by die negatiewe terminaal? Negatief is die katode, red cat, daar vind reduksie plaas, so C sal plaasvind by die negatiewe elektrode.